Daar is nog baie bittere dinge wat gebeur, my broer, maar ons begin eers, begin eers. Ja, records. Ja, dankie, dankie mense. Weet julle wat, ek is nou vandag hier in die Morgensterne by die BP. Vanoggend toe sien ek Fadiel maak 'n video toe hy by 'n garage. Nazmi was by 'n garage gewees. Het gaan nie oor die garage sien man. Het gaan oor die garage owners se harte wat begin opgaan en sien nou ja, as 'n need vir hulle om ons mense in te vat. Ons wil net vir almal die garage owners sê wat hy difference maak en dit sien. Baie baie terima kasih man. Baie dankie man, né? En ek wil ook vir ons mense sê as julle ry deur die plein en julle sien, weet hy coloureds, onthou julle, 'n paar jaar terug het ons geskel. As jy ons kyk hier is net swart mense. Nou ry sy verby, nou sien sy, jy is net coloureds. As jy by die garages optrek, dan sien sy coloureds. As jy by die winkels ingaan, julle kan sê wat julle wil en maak wat julle wil. Die NCC se fight het gewerk. Daar's vrugte, ons mense begin werk en that's what it's all about. Vir die youth daar buite, happy youth day, né? Het 'n lekker lekker dag vandag. One love. Give thanks, hi brother.